Môre, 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 hoe gaan dit by julle? Hoop julle het lekker geslaap en dat julle 'n heerlike naweek gehad het. Dat julle nou om agter gesit het en uitsien en vooruitsien vir 'n nuwe week wat kom. En sommer hier vroeg in die begin van die nuwe week mag ek vir jou sê dat die Here Jesus vir jou lief is en dat hy hierdie week saam met jou 'n pad gaan stap. So kyk uit en maak seker dat jy weet dat die Here daar is en dat jy oplet as hy vir jou gaan wys waar kan jy vir hom ook iets gaan doen. Ek wil vanoggend vir julle lees uit Psalm 39 vers 8. Hierdie Dawid skryf hy maak hierdie vraag aan die Here bekend. Is daar nog hoop vir my, Here? U is my enigste hoop. Dis 'n belydenis. Is daar nog hoop? En toe ek nou vanoggend hierdie Psalm se vers lees, Psalm 39 vers 8, toe lees ek dit amper vir die eerste keer raak. Dawid is baie moedeloos in daai Psalm en sy laaste uitweg kom terug na hierdie vraag toe, is daar hoop? En dan antwoord hy homself, U is my hoop. En dit het my dadelik laat dink aan Romeine 8 vers 24. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat 'n mens al sien, hoop jy tog nie meer nie. Wie hoop nog op dit wat hy reeds sien? Nou weet julle, hoop is mos eintlik 'n toekomswoord, nê? 'n Mens hoop met die oog op môre en ons hoop met die oog op oormôre. En omdat ons in 'n stikkende wêreld leef, het hoop in ons tyd 'n baie groot sleutelwoord geword. Ons wil graag hê dat dit in die toekoms beter moet gaan. Daarom hoop ons vir die beste, nê? Ons hoop op die einde dat ons nie sal konflik hê nie, of dat daar nie bekleierye sal wees nie, en dat ons beskerm en bewaar sal word. Hoop ons op regerings wat stabiliteit en voorspoed vir hulle lande kan verseker? Ek dink daar is nog mense wat so hoop. Maar ons het ook almal al geleer in die wêreld waarin ons leef, dat die hoop maar beskaam in sulke goed. Dit is maar ongelukkig so, want jaar in en jaar uit word hierdie selfde patrone oor en oor herhaal. Korrupsie, wanbesteding, selfverryking, wanbestuur, jy kan dit maar opnoem. En die slegte daarvan is, die arme mense ly onder dit. En die prentjie bly maar donker. Is amper vanmôre om saam met Dawid dalk hierdie vraag te vra, mag ons hoop? Mag ons nog hoop? Weet jy, natuurlik mag ons, veral omdat ons kinders van die Here is. Ons hoop nie vir die beste nie, want dit is 'n fatalistiese manier van dink oor hoop. Ek meen, sê nou maar net die beste gebeur nou nie. En wat lê daai hoop dan? Nee, ons hoop op God. Hy is ons hoop. Hy is die enigste onwankelbare vaste faktor. Paulus sê, na alles al gesê is, bly die geloof, die hoop en die liefde in 1 Korintiërs 13. En geloof is daar die ankerwoord in ons lewens. Ek glo op wat reeds gebeur het, op waar ek nou is, en selfs vir die toekoms. En liefde is die doenwoord in daai 3 formulier. En die hoop is ons toekomswoord. Dit reik uit na môre. En sonder geloof en hoop en liefde kan niks werk nie. En dit is vanmôre wonderlik om dit te weet, dat jou en my hoop nie in letterlike, stoffelike, aardse goed lê nie. Ons hoop lê ver bo hierdie wêreld. Dit lê in die een se hande wat vir ons die hoop gee. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons. O Hemelse Vader, kom leer vir my vandag om met die regte oë te kyk, te midde van al die hopelose omstandighede. Help my om die onsienlike te sien, om 'n hemelse perspektief te behou, dat ek sal weet die toekoms is in U hande. Ek vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Baie dankie julle. Julle moet 'n wonderlike en 'n geseënde dag hê. Ons praat môre weer. Totsiens.